What's up guys, welkom by nog 'n episode van Rymklets Kritiek, Track Reviews en Breakdown. Vandag review ons Clarence the Poet se Die Opwarm. Nou die persoon is uit Ellisdale, Eastern Cape. Hy het my persoonlik gevra om dit vir hom te review. En ja, dit doen ek het. Oké, ons gaan in by die song. Eerste ding wat my aandag gevat het is die beat. Perfect beat. Hy beat is gevaarlik. Ek like die beat. Ja. Right, die eerste lyn wat uitgestaan het oor die hele track is die eerste lyn waar hy sê hy run die game met linker voet en bad ankle. Nee, hy lyn is gevaarlik. Hy's 'n kwaai lyn hy. Ja, dat kan hy gebruik as 'n caption, whatever. Maar hy's 'n kwaai lyn. Gevaarlike lyn hy. Ja, hy is 'n bar wat uitgestaan het. En is nog 'n bar wat uitgestaan het oor die track. Hy wys, hy teken die kruis op my bors voor ek hier uitlyn. Ja. Dit wys die man is baie gelowig en hy glo in God. En ja, dis goed om te hoor dat die nog rymkletsers is wat glo. En hoe ons nog dieper in die track gaan, wys dit hoe dieper die man kan gaan. En die man verduidelik sy hoe hy in die tyd toe hy gediagnoseer was met MDR. As julle nie weet wat MDR is nie, ek sal 'n definisie hier so los. En hy tyd was het tough times vir hom. En soos hy wys in die song, en sy meisie het hom gelos met die lyne van toe MDR my gekry het, het ek my meisie verloor. En met nog 'n lyn, dis 'n direk lyn seker vir die vroumens, nou. Hy sê, jou rug my gedraai, het jou rug op my gedraai toe ek by die hospitaal was. Jo, en hy is tough, jong. Imagine, sy is by die hospitaal en sy kry die slegte nuus en jou motjie los jou op die spot. Ja, hy is regtig depressie stuff hy. Jong. Maar die ou wys, hy was vasgevang in 'n maze, maar hy het sy way uitgevind met die lyn. Vasgevang in 'n maze, maar het my way uitgevind. So dit meen die man is nou seker alright. Ja, ek hoop die man is fine, ek hoop die man is alright. Die man is ook een vir peace. Hy sê ook in die song dat hy peace soek vir sy familie, peace soek vir dit. Ek hoop sy kry hy peace, brother. Ek hoop sy kry hom regtig. Maar ja, ek het die so, ek like die song. Ek hou van dit regtig. Ja, ek wil regtig gehad het hy moet nog dieper ingegaan het by die topic. Maar nog steeds die song is nie so bad nie. Ja, so my rating vir die song is 'n 7 uit 10. 7 uit 10, dis 'n goeie song. Reg. Maar die enigste negative ding van die song is dat dit net te kort is, baie kort is en die man touch die belangrike topic net vir 'n paar sekondes en dan dip hy. Maar ja, is seker net iets wat hy van sy chest af wil gekry het. But ek like die song, ek sal dit weer luister oor en oor. Right, hy het hy longevity in hom in. Maar ja. Oké, dankie vir die wat gewatch het. Los 'n like, los 'n comment, subscribe, moenie vergeet om te subscribe en ja, follow my op Instagram en follow my op Facebook. Righto. Klik die links in die description om Clarence the Poet se musiek te kry. En ja, hoop julle het 'n lekker dagie verder. Ek is uit.